Goeiemiddag almal, Marlies van der Merwe hier. Ek hoop dat dit goed gaan met u almal. Ek het gereken, dit is daarom seker net oordentlik dat ek die wegkanaal behoorlik afsluit. Vir die van u wat nie weet nie, Pieter is 'n maand gelede vandag op die 29ste September in Christian Barnard Hospitaal oorlede. Daarmee is hy huis toe, na die ewige woning waarna sy hart altyd so gesmag het. Ek kan nou nie sê dat hierdie kanaal sal aangaan nie. Daar is mense wat vir my gevra het of ek sal aangaan of nie. Ek het nog nie daardie lig gekry nie en ek is bovendien nie my man nie. Ek is baie meer van iemand wat kan reageer op vrae en dan vrae probeer beantwoord as wat ek kan kom met 'n boodskap. Maar hoe dit ook al sê, ek gaan nie onmiddellik die kanaal sluit nie. Hy gaan nou maar net stil lê vir 'n ruk. En dan sal ons besluit of hy 'n stille dood sal sterf en of ons daarmee sal aangaan. Maar ek glo dat die boodskap van die Here se koms wat op hande is, by jy almal baie sterk tuis gebring is. Nou ja, laat ons ons oë na bowe hef, ons harte na waar ons hoop vandaan kom en ons vreugde put uit die Here in wie ons sterkte is. Mag dit met u almal baie goed gaan. Totsiens en dankie vir u meelewing deur al hierdie jare. Pieter het dit baie geniet, hy het dit baie waardeer en dit was regtig vir hom 'n passie en 'n roeping. Mag die Here u seën. Totsiens.